Omdat ek nou my Engels so swak was destyds, toe ek moes ingaan bos toe. En nou moet jy eerstens darm 'n lys maak van wie is in jou peloton. En kort dan kry jy, dis sulke groot A4 kaarte, dan is daar 'n fotootjie van die troep, dan sy naam en dan is daar twee sulke rooi strepe deurgetrek. Dan staan daar deceased. Ek kon nie verstaan wat die hel is deceased. En ek kom toe die aand en ek vra vir die ander ouens daar, so half huiwerig, want ek is nou bang ek maak 'n gek van myself, en ek vra vir die ouens, hoor die kerels, waarvoor staan deceased? Hulle sê, hoekom? Ek sê nee, ek wil maar net weet. Hulle sê nee, dit beteken dood. Jy sê, en toe raak ek bang, want ek is nog nie eers in die bos nie, en jy sien, hier kan jy deceased. Hierdie is 'n plek waar jy doodgaan.